Goeienaand, hartlik welkom aan een en elkeen van u wat saam met ons ingeskakel is op hierdie lewendige uitsending. Ons wil net u verseker dat ons vir u aanhou bid in hierdie tyd. Dit is vir my regtig 'n groot voorreg om met u te kan deel uit die woord van die Here. Weet, ek wil graag met u 'n kort gedagte deel by Jesus se graf. Weet, 'n boodskap van hoop, van krag in hierdie tyd. Ons president het hierdie week begin om te sê ons begin die tweede sessie van lockdown met hoop. Maar ons hoop lê in niks en niemand anders as Jesus Christus nie. Weet, Paulus skryf dit in 1 Korintiërs 11 vers 26. Hy sê ons sal aanhou met hierdie boodskap verkondig totdat Jesus terugkom. Wat 'n boodskap is dit? Dit is die evangelie boodskap. Dit is wat Christus vir ons op die kruis gedoen het. Weet, die kruis sal altyd die metode wees van ons saligheid. En die bron sal altyd God wees. Jy sien, deur God se hand het hy vir ons sy seun gestuur, sodat ons wat arm is, kan gered word. Maar wat so wonderlik is in hierdie tyd is, dat Jesus Christus aan die regterhand van God sit. Sien, as ons instap by Jesus se graf, sien ons dat die graf leeg is, en dat hy leef. Jy sien, die plek waar Jesus nou is 'n plek waar hy regeer, is 'n plek van mag, is 'n plek van eer. En niks en niemand gaan hom van daai plek afhaal nie. Maar ons lewe in hierdie wêreld, in hierdie tyd, waar daar uitdagings is. Want sien, ons voete is nog steeds in hierdie wêreld, waar vrees intree, waar onsekerheid intree, en daar kom steel hulle hierdie waarheid van ons af weg. En dan begin ons tunnelvisie kyk, en ons voel alleen en verlate in hierdie tyd. Maar dan kom die woord van die Here en sê, ek het jou nooit verlaat nie, ek is altyd met jou. En so wil ek ook vanaand met u deel en ook u herinner aan hierdie beloftes wat ons het in Christus. Want sien, Jesus het die volmaakte prys betaal. Hierdie prys is aanhoudend, volmaak, volbring deur Jesus Christus. Ons hoef nooit meer te gaan offer nie. En ons het nou 'n middelaar wat vir ons in die hemel sit en vir ons die weg vooruit gemaak het. En ek wil saam met u lees uit Markus 16 vers 1 en 4. En dit lees as volg: En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus, en Salome speserye gekoop om na hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf. En hulle sê vir mekaar: Wie sal vir ons die steen van die opening van die graf wegrol? As u gaan kyk die oorspronklike Grieks wat dit sê vir ons, was hulle eintlik besig in gesprek, aanhoudend van die oomblik toe hulle voorbereiding klaar gedoen het, die oomblik toe hulle gestap het na die graf toe, het hulle aanhoudend hierdie gesprek gehad en gevra, wie gaan vir ons hierdie steen voor die graf wegrol? Dit was 'n bekommernis in hulle harte gewees. En vers 4 sê, en toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was, want dit was baie groot. Kom ons sluit ons oë vir 'n oomblik. Here, ons kom in hierdie oomblik, in hierdie uur na u toe, want u woord is lewendig, u woord is kragtig. En ons vra, Here, laat u hierdie woord sal oopbreek, laat ons dit in ons harte kan bære, sodat ons hier kan uitstap en weet, u is die waarmaker van u woord. Ons sê vir u dankie daarvoor in Jesus se naam. Amen. Weet, pastoor Lou deel altyd met ons hierdie mooi gedeelte wanneer ons oor die graf kyk en oor die graf gesels. Dan sê hy, die stene is weggerol, nie laat Jesus kon uitkom nie, maar laat ons as mense kon insien in die graf. En ek wil vanaand hier so 'n paar oomblikke vat om in te sien, wat sien ons in die graf? Ja, heel eerstens dat die graf leeg is en dat Jesus opgestaan het. En dit vind ons troos en dit is ons hoop in hierdie oomblik en hierdie tyd. Maar daar is nog soveel meer waarde wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis en ook deur die graf wat hy opgestaan het daarmee. En ek wil u vat na 'n verhaal toe in Johannes 12 vers 1 tot 8. En sien, die kerk is gebore uit Jesus se kruisiging, uit sy pyn en lyding. As ons vat 'n sandkorrel en ons kyk na 'n sandkorrel, dan besef ons hierdie sandkorrel word later 'n parel, want hierdie sandkorrel veroorsaak 'n irritasie en as gevolg daarvan kom daar 'n laag parlemoen oor hierdie pyn en seer en hier word iets mooiers.
Soos hierdie parel groter word, word my vrou se oë ook altyd groter. Maar hierdie skat wat ons in Christus het, as gevolg wat hy gedoen het op die kruis, het ons wat arm is, ryk geword. As ons net dink aan die hemelse poorte, is vol parels. Dit spreek van Jesus se pyn en lyding waardeur hy gegaan het vir ons, sodat ons die oorwinning kan hê. Maar as ons gelees in Johannes, kom daar 'n vrou en sy wil intiem raak met die Here. Sy sit by Jesus se voete en sy het salf gekoop en sy gebruik hierdie diersalf om Jesus se voete te was. En sy vat haar hare en sy is besig om Jesus se voete af te vee. Maar Judas kyk en hy sê, Here, kan ons nie eerder hierdie salf gebruik het en dit verkoop het nie? Hy sê, want met hierdie geld wat ons dan van die salf sal kry, kan ons soveel meer mense help as wat sy nou doen. Maar die Here sê, Judas, jy sien nie raak wat sy sien. Sien, sy doen dit op die oog met my begrafenis. Sien, baie mense sien die prys raak, maar hulle verstaan nie die waarde nie. Ons as kinders van die Here weet, daar is 'n prys wat ons moet betaal, wanneer ons agter Jesus aan beweeg. En dit is om heiligmaking na te streef. Die prys om sonde af te lê, ons kruis op te neem en om te volg. Maar dit wat ons verkry in Christus, is soveel meer as wat die wêreld moet sien. En wanneer ons hierdie oomblik intiem raak met die Here, wanneer ons hart vir die Here gee, dan is ons 'n nuwe skepsel. Ons is dan 'n aangename reukwerk vir die Here. En soos wat Hebreërs skryf, het ons nou 'n hoëpriester wat vir ons intree. Nou kan ons met vrymoedigheid ingaan na die allerheiligste toe, as gevolg van Christus. En sien, hierdie salf was so skerp, as dit oopgemaak word, het die hele vertrek vol geraak van hierdie reukwerk. Maar wat vir my so wonderlik is en uit hierdie gedeelte is, toe hierdie vrou klaar is by Jesus se voete, toe sy dieselfde geur as wat Christus het. Daai geur het haar gevolg nog verlang. En dit is dieselfde vir ons, vir u en vir my. Wanneer ons by Jesus uitkom, het ons sy reuk aan ons lewe. Want sien, soos wat Efesiërs skryf, hy sê, is nie deur ons eie hande werke wat ons gered is nie, is deur genade alleenlik, deur Jesus Christus. En dis wat Paulus skryf, hy sê, ek roem in niks anders as die kruis nie. En hoe wonderlik is dit, ons kan ons krag en ons hoop kry deur die kruis van Christus. Nou wil ek hier nog verder vat en weer terugvat na hierdie verhaal toe, waar Maria hulle besig was met hulle voorbereiding. Weet, baie keer is ons besig met ons voorbereiding en ons beplan iets, maar ons is benoud vir dit wat voor lê. Ons is benoud wat dalk in die toekoms kan gebeur. En ek wil vir julle sê, dit is half menslik. Dit is amper normaal om te voel, ek weet nie of ek kan verby hierdie oomblik kom nie. En soos wat hulle gesels en op hulle pad soontoe, sê hulle, ons weet nie hoe gaan ons fisies hierdie steen uit die pad uitvat nie, sodat ons by Christus kan uitkom. Maar toe hulle hierdie stap van geloof vat, toe tree God in. En baie keer, as ons terugkyk in ons lewe, sal u saam met my stem, is daar oomblikke in ons lewe wat ons gesê het, ons sou nooit gedink het dat ons hier verby gekom het nie. Maar toe ons hierdie stap van geloof vat, toe die Here onderneem. Weet, baie keer maak ons onsself gemaklik met vrees en sê, ek wil dit nie doen, as gevolg, ek is bang, iets gaan gebeur. Maar wanneer ons hierdie stap en ons vertroue in die Here sit, is hy die een wat vir ons onderneem en ons paai gelyk maak. Hy is die een wat hierdie probleme in die weg uitry. Soos wat Psalm 9 vers 11 sê, en sê hy, die wat die naam van die Here ken, sal op hom vertrou. En sê die Here sê, ek is wie ek sê ek is. As die Here sê hy is ons saligmaker, ons hoop, is dit wat hy is. God kan nie lieg nie. Hy is die groot almagtige Heer wat opgevaar het en hy sit aan die regterhand van God, waar hy nou vir ons intree as middelaar, as die hoëpriester. Hoe wonderlik is dit om te weet. Die Here verstaan waardeur u en ek gaan as hoëpriester. Die priester se doel was om by die mense te hoor, wat was hulle probleme, wat is hulle benoudheid, en dan namens hulle by God in te tree en met God te spreek. En nou weet ons, Jesus doen dieselfde vir ons hierdie oomblik en nog in hierdie uur. Wanneer die duiwel ons aankla en ons aanval, dan sê hy, hierdie is my kind, wat gereinig is deur my bloed, want ek het die prys betaal.
En sien, hierdie prys van Christus was nie goedkoop gewees nie. Hierdie prys wat Christus betaal het, was 'n duur prys gewees, want hy het sy seun gestuur om vir ons te sterf. Maar ons het so ryk geword as gevolg van dit. En soms wanneer ons deur hierdie moeilike uitdagings gaan en omstandighede ervaar, dan vergeet ons dit. En ek wil begin afsluit met 'n gedagte wat ek by u wil los. Ons sien toe hierdie mense hierdie stap van geloof vat en hierdie stap na die graf te vat, was hulle benoud gewees. Maar toe hulle by die graf uitkom, toe het hulle te doen met Jesus se opstanding. Toe het hulle gevind dat Jesus leef en dit wat hy gesê het waar gekom. Dat niks en niemand hom kon hou nie. Ek moet vir u sê, daar's niks en niemand wat die Here van sy posisie kan afwegvat nie. Hy sal vir altyd en vir ewig lewe en hy kom weer om ons te kom haal. Maar hulle boodskap het verander. Hulle gedagte wat hulle wou doen het verander. En sien, hulle het gegaan om die liggaam van Christus te gaan bedien, met speserye te gaan bedien. Maar toe hulle daar kom, is hulle besig met die evangelie boodskap, want hulle het in aanraking gekom met die opstanding. En hulle kon na die disippels toe gaan en uitgaan en sê, kom kyk, die graf is leeg, Jesus het opgestaan. En later, soos u dit weet, het Jesus aan die disippels verskyn en gesê, hier staan ek as bewyse. Ek moet vir u sê, Jesus staan vandag nog as ons bewyse, want hy is die belofte, hy is ons kontrak, hy is die verbond wat ons het. Ek wil vir u sê, kom ons hou vas aan die Here. Soos hulle opgekyk het en gesien het dat hierdie probleme verdwyn het, kom ons kyk op na Jesus Christus toe, want hy is die een wat vir ons krag gee en hoop gee in hierdie tyd. Al raak ons benoud. Ek moet vir u sê, u ken hierdie bekende ou, Michael Jordan. Hy is 'n baie bekende basketbalspeler. En hy staan bekend as vir twee goed. Heel eerstens, dat hy die meeste punte in 'n wedstryd al ooit aangeteken het. Maar die tweede een is, omdat hy die meeste doelmisse in sy lewe ervaar het, of in 'n wedstryd ervaar het. En na die tyd dan praat hulle met hom en hulle vra hom, en sê, maar, hoe kan jy so baie punte aanteken? Hy sê, elke geleentheid wat ek nie vat nie, is ek 100% gewaarborg, dat ek nie daardeur gaan kom nie, of ek daai punte nie gaan kry nie. En dit wil ek vir u sê, vir u en vir my, wanneer ons nie die kans vat om op die Here te vertrou nie, gaan ons seer kry, gaan ons onsself vasloop in groot moeilikheid. Maar wanneer ons op die Here vertrou, is hy die een wat ons pad gelyk maak, hy is die een wat vir ons sorg, want hy is die goeie herder. En ons kyk uit wanneer die Here weer gaan terugkom om ons te kom haal. Wat 'n blye dag gaan dit nie wees nie, om ons koning te sien, Christus te sien vir dit wat hy vir ons gedoen het. En hy gaan ons beklee soos wat hy beklee is, en wanneer ons verheerlikte liggaam gekry. En dankie dat ek vanaand met u kon deel. Maar ek hoop u vind bemoediging uit hierdie woorde uit. Hoop u vind troos uit hierdie woorde uit. Moenie laat die goed wat in ons pad staan, u benoud maak, laat ons nie eers 'n tree van geloof kan vat nie, eers 'n stap in die regte rigting kan vat nie. En ek wil saam met u graag bid vanaand, en vertrou saam met u op die Here. Here, so kom ons in u groot en heilige naam. Dankie vir die voorreg, dat ons weet ons is kinders van God. Wanneer ons u as verlosser en saligmaker aanneem, sê u woord, het ons die voorreg om deel te word van u liggaam. Here, want ons is die bruid van Christus. Iets spesiaals en kosbaar wat die Ou Testament nog nie gesien het nie. Here, ons weet, u sorg vir u bruid. Maar Here, so vir ons in hierdie tyd, in hierdie uur, laat ons sal skoon wees en sal skoon bly, om gereed te wees wanneer u ons weer kom haal. En ons sê vir u dankie daarvoor. Maar Here, so bid ek vir een en elkeen wat luister, wat benoudheid ervaar. Here, laat u hand sal uitstrek na hulle toe. Laat hulle vrede en rus sal vind, want u is ons skuiling, u is ons rots, en u is ons toevlug. Here, laat hulle goeie nagrus sal ervaar en weet, die Here is die een wat vir ons stry, die Here is die een wat vir ons veg in hierdie oomblik en hierdie uur. En ons vra dit in Jesus se kosbare en heilige naam alleen. Amen en amen.
Baie dankie geliefdes, baie dankie dat ek met u 'n paar kort gedagtes kon deel oor God se woord. Mag die Here u ryklik seën en mag u 'n wonderlike aand verder hê. Totsiens.